Nou ek het al hoeveel keer op hierdie dagstukkies vir julle gesê, dat as ons iets in ons lewe, in een of ander area van ons lewe, iets wil verander, dan moet ons gaan kyk na ons beliefs, ons oortuigings, ons vaste programme in ons onderbewussyn en ons moet dit verandering. Dan kan die verandering in ons lewe plaasvind. Nou die grootste vyand vir hierdie proses van verandering van ons onderbewussyn is feite en realiteite. Ja, ons leef in 'n fisiese wêreld waar ons elke dag met die feite en realiteit te doen kry, waar ons met die daaglikse uitdagings te doen kry. Maar weet jy wat? Ons is al in so gewoonte om net daarop te fokus, dit te bedink, dit te gesels, oor en oor te vertel en te redeneer in ons kop en ons heeltyd daarmee besig te hou. Maar aan die een kant soek ons 'n oplossing. En ek wil sê nee, dis hoekom watse area ook al, kry daai droom, die oplossing waarheen jy verlang en begin dit in detail te sien asof dit reeds so is en begin dit die fokus te gee.